Welkom bij hierdie aanlyn Afrikaanse diens. Skakel gerus ons pastorale hulplyn vir enige assistering by 079-520-2088. Good day to you all. Considering the word and what it represents, it is a testimony of God's love for you and me from Genesis right through to Revelations. According to the book of John, as we study God's word, we get to know God himself, which enables us to live life to the full based on godly principles. Even as the book of 2 Timothy chapter 3 verses 16 onwards declares that all scripture is given by inspiration of God and is profitable, notice the following, for doctrine, reproof, for correction, as well as for instruction in righteousness. Why so? So that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Through our Logos Center, you have the amazing opportunity to be thoroughly equipped and made complete for every good work of God. We have an online and on-site option available, so why not sign up today? You can use the contact details at the bottom of your screen to become part of this amazing, life-changing journey. Running an early bird registration promotion whereby all first-year Bible and counseling school students who signs up before the end of December 2021 with their deposit paid for 2022 will get an added 10% discount. So don't miss out on this great opportunity to grow in godly wisdom, knowledge, and understanding. See you there. Dankie vir die finansiële bydrae. Dit help ons om die goeie nuus te versprei. Ons waardeer elkeen wat hierdie boodskap op Facebook deel en sodoende hoop versprei. Wel, goeiemôre aan elkeen en wat 'n voorreg is dit nie om hierdie boodskap vanoggend met u te mag deel. Ek wil eerstens weer eens krediet gee aan pastoor Andre Venter wat hierdie wonderlike openbaring ontvang het en hy het hierdie boodskap in Engels bedien en ek het vanoggend hierdie wonderlike voorreg om hierdie boodskap oor te vertaal na Afrikaans. Nou, ons was hierdie afgelope paar weke besig met 'n hele reeks rondom oorwinnaars en vanoggend sluit ons af met hierdie reeks waar ons kyk na ons laaste onderwerp genoemd intimidasie. Nou, intimidasie mag dalk na 'n eenvoudige term klink, maar dit is so subtiele emosie en 'n subtiele wapen wat die vyand gebruik om my en jou kragteloos te maak. Intimidasie, soos ek vroeër genoem het, is dalk so eenvoudig gedink en ek en jy kan dalk voel maar weet jy wat, ek is sterk genoeg, ek sal nie vir intimidasie val nie. Maar soos ek ook genoem het, dis 'n baie subtiele geveg en 'n baie subtiele wapen wat die vyand gebruik om my en jou te weerhou van die volheid van dit wat God vir my en jou het. Intimidasie kom natuurlik ook van verskillende bronne af. Dit kan van jou werkgewer afkom, dit kan van jou kollega afkom, dit kan van jou vriend of jou vriende afkom, dit kan selfs van jou ouers afkom, of vir die van julle wat daar kinders het, selfs van jou kinders. Omstandighede en al hierdie aspekte rondom die lewe. Ek en jy is onder hierdie noem dit naaktheid van realiteit, maar ek en jy het die verantwoordelikheid om seker te maak dat ek en jy in God se genade, in God se autoriteit te wandel sodat ons nie sal toelaat dat hierdie mantel van intimidasie oor my en jou geplaas sal word nie, maar dat ek en jy in die volheid van ons Abba Vader sal wandel. Wat 'n voorreg is dit nie. En dan ook natuurlik om vir ons te help om te verstaan wat intimidasie beteken. Volgens die woordeboek beteken intimidasie die volgende: om iemand bedees te maak, iemand te ontneem van selfvertroue, iemand te ontmoedig, iemand te manipuleer. Nou kyk na die woorde op jou skerm, sal dit sê daar te manipuleer deur vrees. Ek wil jou ook neem na die Griekse betekenis wat praat van dailia en dit praat spesifiek van wat vrees is. Nou hierdie woord vrees beteken die volgende: om weg te kruip, autoriteit te verloor in die gees, om jou te weerhou om oor te gaan tot aksie. Jy sien, intimidasie is 'n geestelike oorlog wat ek en jy in ons wêreldse realiteite
moet aandurf. Intimidasie, soos ek vroeër genoem het, kom van verskillende bronne af en dit is daar om my en jou krachteloos te probeer kry. Want wat gebeur as ek en jy toegee tot intimidasie? Ons hou op om vorentoe te druk, ons hou op om te leef, ons hou op om te droom, ons hou op om selfs vooruit te beplan, dalk om te trou of om kinders te hê of om eiendom te koop of te belê in 'n besigheid. Selfs as jy dink van die eleksies wat onlangs gehou was, mense wat selfs so geïntimideerd voel deur die omstandighede dat hulle voel, weet jy wat, ek wil nie eers gaan stem nie, of vir watter party moet ek stem, of wat van dit, of wat van daai, wat se verskil kan ek maak, want weet jy wat, die omstandighede is so moeilik dat die intimidasie weerhou ons om nog steeds vorentoe te druk, om nog steeds te bid, om nog steeds te droom. Weet jy wat, ek en jy is nie die enigste mense wat hierdie intimidasie oorlog moet anders nie. As ons net kyk na hoe dit in die Ou Testament en selfs in die Nuwe Testament, hoe intimidasie selfs groot manne en vrouens van God aangeval het. As jy kyk na byvoorbeeld net 'n kragtige man, Elia. Elia was 'n kragtige profeet, 'n instrument in God se hande. En kyk wat het intimidasie gedoen. Selfs koningin Jezebel het vir Elia so geïntimideer, dat Elia het gevlug, hy het gehardloop weg van haar af. Hy was so geïntimideer deur hierdie omstandighede en deur vrees. Hierdie kragtige man van God, hierdie man wat soveel wonderwerke verrig het, 21 om precies te wees, en hier kom Elia en hy word so geïntimideer, hy laat toe dat hierdie vrees, hierdie mantel, oor hom bedek word, soveel so, dat die vlees oorneem en hy hardloop weg. So kan ek natuurlik ook wys na ander manne en vroue, na Daniel en David en Salomo en Moses en Aaron en al hierdie manne. Hulle het intimidasie ervaar. Voel dit nie soms vir my en jou ook dat intimidasie is so 'n realiteit dat ons soms ook wil oppak en weghardloop nie of wil vlug nie. Nou ek sê nie daar's fout om dalk miskien oor see te trek of weg te trek, miskien uit 'n provinsie uit of na 'n gedeelte toe waar of 'n gebied waar God jou dalk wil gebruik nie. Wanneer God jou roep, gaan, maar as vrees jou motivering is, wil ek jou bemoedig om weer in te trek onder God se mantel om te sê, God, help my om nie toe te laat, laat hierdie mantel van intimidasie, hierdie wolk, hierdie duisternis, my sal onderdruk, dat ek uit U wil uit sal beweeg nie. Ek wil jou graag vanoggend neem na ons sleutel teksvers, en dit kom uit 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 6 verder aan. Dit sê die volgende vers 6, dit is waarom ek jou daaraan herinner, om die geestelike gawe wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het soos 'n vuur, nou kyk na hierdie woord hier, aan te blaas. God het ons nie 'n gees van skugterheid gegee nie, maar kyk na die volgende, van krag, liefde, as ook selfbeheersing. Jy sien, ek en jy het nie 'n gees van vrees ontvang nie. Ek en jy het 'n gees van krag, liefde en selfbeheersing. Krag deur die Heilige Gees, autoriteit in Christus, en ek en jy kan in hierdie mantel van autoriteit wandel, maar weer eens, die vyand kom en hy wil ons bedek met intimidasie, hy wil ons bedek met vrees, hy wil ons weerhou van ons volheid in Christus, en hy wil hê ek en jy moet wegkwyn wat lei tot ongeloofigheid, wat lei tot ek en jy wat weerloos is in hierdie wêreld. Maar God kom en hy sê in ons sleuteltekstvers, krag, liefde en selfbeheersing is my en jou wapens wat ons het om hierdie lewe in volheid in te wandel. Ek wil jou graag 3 sleutels meedeel vanoggend, en die eerste een wat ek graag nou wil kyk is, blaas die geestelike gawes aan. Blaas die geestelike gawes aan. Jy sien, om die geestelike gawes aan te blaas is presies die teenoorgestelde van wat die vyand wil doen. Die vyand wil vrees in my en jou aanblaas. Hy wil hê ek en jy moet wegkwyn. Hy wil hê ek en jy moet ophou droom. Hy wil hê ek en jy moet ophou bou. Hy wil hê dat ek en jy moet teen die woord van God gaan. Onthou, God sê, gaan voort en vermenigvuldig, gaan maak disippels, trou, hê kinders, hê 'n goddelike nageslag van kinders wat ek en jy kan oplei om die volgende generasie aan te hou om die goeie nuus te aanhou versprei.
dis wat God so hard is vir my en jou, maar wat doen vrees? Vrees weerhou ons van, maar weet jy wat, ek wil nie trou nie, ek wil nie kinders hê nie, want wie wil kinders in hierdie lewe van ons dalk groot maak? Wat van dit en wat van daai? Daar's nie hoop vir ons in die toekoms nie. Jy en ek dien 'n God wat groter is as die wêreldse omstandighede. Soveel so dat God ons beloof het dat hy het reeds die wêreld oorwin. Nou as ek vanmôre vir jou 'n praktiese voorbeeld kan wys, as ek en jy bevoor kyk na hierdie swart noem dit tafeldoek wat ek hier in my hande het, dis presies wat intimidasie doen. Nou, ek kan nou nie my gesig vanoggend toemaak nie, maar as ek en jy dink aan intimidasie, dit bedek jou letterlik, as ek miskien dalk met hierdie preekstoel kan gebruik, dit bedek jou onder hierdie swart wolk, onder hierdie mantel van vreesagtigheid. En wat gebeur? Ons visie word belemmer. Ek en jy sien nie meer wat God wil hê ons moet sien nie. Ek en jy droom nie meer oor wat God wil hê ons moet oordroom nie. Ek en jy, ons passie en ons energie word onder hierdie mantel bedek. En wat gebeur? Mense kyk na ons en ek en jy loop met hierdie depressiwiteit rond. Ek en jy loop met hierdie moedeloosheid rond. En ek en jy wat veronderstel is om die lig te wees, word bedek deur hierdie donker wolk wat veroorsaak dat ons lig nie meer uitgestraal word nie. En selfs wanneer die wêreld na my en jou kyk, verloor hulle moed. Hoekom? Want ek en jy wat die Christene is, wat die gelowiges is, wat die kinders, die mans en die vrouens van God is, ons laat toe dat hierdie wolk van intimidasie ons toemaak. Maar wat is die goeie nuus van môre? Ek en jy, as ons die geestelike gawes aanblaas, en weet jy wat, ek sê vir myself, ek het nie 'n gees van vrees ontvang nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Met ander woorde, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Hoekom? Want dis wat die woord verklaar. God kan nie jok nie. Hy verklaar dat ek en jy kan die woord spreek. Ek en jy het die krag van die Heilige Gees. Wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees ons binnekom en ons word hierdie wapens gegee deur die Gees. En ons sê, weet jy wat? Ek is nie onderdanig aan vrees nie, maar weet jy wat? Ek gaan toelaat dat hierdie mantel sal wegkwyn en ek gaan toelaat dat die woord van God my autoriteit is, dat die woord van God se beloftes my voete bepaal, my weë bepaal, my lig is, die lig tot my voete, en laat omstandighede my nie sal onderkry nie. Ek het onlangs het ek 'n studie gedoen rondom mossies byvoorbeeld, en dit klink dalk vreemd, maar in 'n omgewing waar 'n klomp mossies was, wat hulle gedoen het is, hulle het gaan kyk na die ouers van die baba mossies en die mossies wat kossies gee en uitgaan kossies gaan soek en so voort, en die populasie van die mossies het gegroei. Maar wat hulle gedoen het is, hulle het toe roofdierklanke in daardie selfde omgewing begin speel. En wat gebeur het is dat die ouer mossies wat die babatjies voer, die voedselinname van die kleintjies het met 53% afgeneem nadat die roofdierklanke die omgewing begin vul het. Dink vir 'n oomblik hieraan. As jy vir 'n oomblik net dink aan die feit dat wanneer ek en jy onder hierdie mantel van vrees kom, onmiddellik wil ons wegkwyn. Selfs in ons diere samelewing kan ons sien dat selfs die mossies, onder toe die roofdierklanke toegeneem het, het die vrees die ouers oorval en hulle het ophou om hulle mossies met 53% mee te voer. Met ander woorde, 47% van die mossies kon dit nie meer maak nie. Met ander woorde, die populasie van die mossies het begin afneem. Ek en jy is nie geroep om toe te gee tot daardie vrees van, noem dit dan die roofdierklanke nie. Kan ek jou net weer eens herinner, die vyand is, as ek hom 'n kompliment vanoggend kan gee, hy is nie lui nie. Hy loop rond soos 'n brullende leeu. Hy is nie 'n brullende leeu nie. Hy loop rond soos 'n brullende leeu en hy wil my en jou vernietig. Hy wil huwelike vernietig. Hy wil ons vrees van ons ontneem. Hoekom? Want dan beteken dit ons gee toe tot ongeloof. Ons kwyn weg van ons ware potensiaal. Die eerste, met ander woorde, blaas die geestelike gawes aan. Die tweede een wat ek vanoggend met jou wil deel is, geestelike weerstand verg geestelike bystand.
Je ziet, intimidatie is niet net iemand zijn houding teenoor jou of zij of haar meer mensen. Hier is een geestelijke oorlog. Nou, wanneer ek en jy in een oorlog in wandel, dit is soveel krachtiger om niet alleen in te stap nie, maar samen met jou medemens, waar ek en jy as gelowiges hande kan neem, mekaar kan ondersteun dier gebed, dier om te vas, dier om mekaar te ondersteun, dier bemoediging, dier een woord, jy weet, waar ek en jy kan saamkom as gelowiges in die kerk, en waar ek en jy ons die geestelike gawes kan opwakker, waar die profete en die apostels en die evangeliste opstaan, waar die werking van die Heilige Gees, wanneer kom my profesie, en wanneer kom my woord van kennis en wijsheid en die spreek van tale, waar lof en aanbidding geproklameer word, waar is die naam van die Here kan groot maak. Het is daar waar die Heilige Geest begin werk en ek en jy weer eens in ons ware potentiaal kan opkyk naar die Here en sê, Here, daadwerklik die leef. Deel ooit, ek is al soveel jaar betrokken met lofprysing en aanbidding en elke keer wanneer ek my gitaar opneem, elke keer as ek voor een microfoon staan, elke keer as ek een liedjie sing, is dit hier die afwachting in my hart om te sê, Here, wat gaan u vandag doen? Dit is nie een geval van net sing een liedjie, sit, luister na boodskap en gaan nie. Een boodskap is daar om my en jou te voed met die woord, want die woord verklaar uitdruklik, ek en jy leef nie net van voedsel alleen nie, maar van elke woord van God. So dit beteken, wanneer lofprysing en aanbidding toegelaat word, waar ek en jy kan toelaat, dat die Heilige Gees deur ons kan spreek, waar die Heilige Gees in ons kan werk, waar die Heilige Gees self, sonder dat enige iemand jou die hand oplee, deur geloof, dat hy sal kom en daar die donker wolk van mantel en hopeloosheid sal kan verwyder. Lofprysing en aanbidding is nog steeds vir my persoonlik een mysterie. Want elke liedjie wat gesing word, elke dienst wat ons doen, waar ons lofprysing en aanbidding doen, het ons een ander belewenis. Jy kan nie God in een boks plaas nie. En God verlang daarna dat ek en jy net in die teenwoordigheid van hom sal inkom. Nie net in lofprysing en aanbidding nie, maar natuurlijk ook bijvoorbeeld in die week. Ons as gemeente glo sterk daarin dat ons by mekaar kom in die week, bijvoorbeeld met selgroepe, waar ons mense wil graag toerus, mense wat daar sukkel met, kom ons sê, het een geliefde verloor en die dood moes afstaan. Dan het ons een program wat ons noem Griefshare, ons het bijvoorbeeld Relentless, wat een wonderlijke program is, waar mense, wat ook miskien uit moeilike omstandighede uitkom, uit hulle kinder daar uit, waar hulle hier Relentless kan doen, en weer eens verstaan, wat God se hart is vir ons. Jy sien, baie keer sal ek en jy een beeldvorm van God gebaseer op ons ouders. Nou, as jy groot geword het met wonderlijke ouders, prijs die Here vir hulle, eer hulle, verklaar dit oor hulle, bedank hulle. As hulle dalk nie meer met ons is nie, vraag ek, is ek jammer, maar dan wil ek jou bemoedig om vir God te eer en te loof en te prijs en sê, dankie vir die wonderlijke ouders wat ek gehad het. Dalk het jy groot geword sonder jou ouders, of miskien was hulle daar, maar was baie afwesig in jou lewe, dan is hier die reeks Relentless werkelijk iets wat ek jou wil sterk bemoedig om te doen. Jy is welkom ons kerkkantoor te kontak oor dit vir meer inligting. Maar wat ek op wil neerkom, is ons bemoedig samenkoms van manne en vrou van God, dat ons mekaar kan bemoedig, saam kan hande vat, en sê, weet jy wat, ek verstaan, jy gaan dier een moeilike omstandighede, ek verstaan, daar is dalk depressie, ek verstaan, jy raak seer gekry dier een egskeiding, ek verstaan, jy moet dalk iemand afstaan in die dood, maar het is so belangrijk, dat ek en jy mekaar dan onder die arms kan optel, en mekaar kan bemoedig, mekaar kan help, en kan dra, en kan ondersteun, in hierdie tye. Ons allemaal gaan dier moeilike tye. Ek kan ook getuig daarvan. Het is nie altyd makkelijk om die lewe in te gaan met een glimlag op jou gezicht nie. Maar dit is ook wat so belangrijk is, dat ek en jy nie net enige persoon toelaat om ons levens in te spreek nie, maar werkelijk manne en vrouwe van God te hê, om te sê, weet jy wat, ek wil jou graag bemoedig en ek weet jy sal my dra in my moeilike omstandighede. So nommer 1, blaas die geestelike gawes aan. Nommer 2, geestelike weerstand ver geestelike bystand. En dan die laaste ding wat ek vanoggend mee hierdie diens wil afsluit is, aktiveer jou geesmens. Aktiveer jou geesmens. As ek en jy dink aan een man soos David bijvoorbeeld, nou ons allemaal ken die story van David en Goliath en hy wat een klein skaapwagter was en werkelijk een wonderbaarlike man van God was. Daar is soveel levenslesse wat ek en jy kan leer uit sy lewe uit. Selfs David as 'n jong skaapwagtertjie het soveel sterk
teenkanting ervaar. Maar dat keer gekom dat hij zelfs toe sy eie oorlog teen hom draai, sy eie weermag, sy eie manne, het gesê, kom ons vat vir David uit, het hy gesê, God, in U sal ek vertrou, versterk my. Selfs as ons kyk na Paulus, wat bijvoorbeeld vir Timotheus ook net bemoedig het, en hy het hom aangeblaas, hy het hom aangehits, en hy het gesê, weet jy wat, ek wil hê dat jy moet toelaat, dat God deur jou, jou geestmens geactiveer word, dat jy kan voortbeer om te sê, ek doen hierdie tot eer en verheerliking van Godse naam. Kyk gerus saam met my na die boek van Filippense, hoofstuk 2, vers 19 aan, verder aan, dit sê die volgende, ek hoop om, as die Here wil, binnenkort vir Timotheus na julle toe te stuur. Dit sal my goed doen, as ek weet hoe dit met julle gaan. Timotheus, nou kyk na die volgende, Timotheus is immers die enigste persoon wat met dieselfde opregte gesindheid as ek aandag sal gee aan julle belange. Al die ander soek net hulle eie belang en nie dit wat Jesus Christus dit vir hom saak maak nie. Julle weet echter hoe Timotheus homself bewys het, soos 'n seun sy pa help, het hy saam met my gewerk om die goeie nuus uit te dra. Jy sien, Timotheus was 'n man wat lief was vir God, en hy het homself onderdanig aan Paulus gemaak en toegelaat dat hier die geestelike vader vir hom sal bemoedig. En hier kom Paulus en hy belê in Timotheus. Hy sê, ek wil jou geestmens activeer en ek weet dieselfde goeie nuus wat ek uitgedra het, gaan jy voort doen. Selfs Daniel en Esther en Moses en al hierdie manne en vrouwe van God, hulle het hulle geestmens geactiveer. Dit het nie meer oor hulle gegaan nie. Intimidasie gaan kom en die fokus op die vlees plaas. Maar weet jy wat? God sê, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor hom. Dit gaan oor God. Dit gaan oor die goeie nuus. Dit gaan om oor lewe, nie net te oorleef nie, maar om werklik te lewe en lewe in volheid. Ek en jy is geroep om hierdie lewe te geniet. God het ons op die aarde geplaas om ook hemel op aarde te hê. Ja, ons gaan eendag hierdie vlees verlaat en om die vlees te verlaat beteken om by God te wees. Maar selfs op aarde wil God hê ons moet 'n lewe van volheid hê. Weerens as ek kan terugverwys na ons sleuteltekstvers 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 6, dit sê dit is waarom ek jou daaraan herinner om die geestelike gawe wat God jou gegee het toe ek jou die hande opgelê het soos 'n vuur aan te blaas. Jy sien hierdie gedeelte uit die sleutelvers dien as herinnering aan die feit dat ek en jy herinner moet word aan dit wat God vir ons in die verlede ook gedoen het. Jy sal onthou, paar weke terug het ek spesifieke staf gehad en ek het vir jou gewys dat soos wat Moses en David en hierdie manne van God gebeurtenisse ervaar het en getuienisse gehad het, byvoorbeeld soos om die Rooi See te gaan of soos David wat die leeu en die beer verslaan het, het hulle graverings gemaak op hierdie staf wat hulle herinner aan Godse werke. Vanoggend wil ek jou weer eens vra, dink bietjie vir 'n oomblik terug, wat het God al vir jou in die verlede gedoen? Wat is dit wat jy jouself mee kan aanvuur en sê, God, U het hierdie gedoen vir my in die verlede, U het hierdie selfs gedoen vir my broer of my sister, U het X, Y en Z, soos hulle in Engels sê, gedoen vir my broer, ek weet, U kan dit vir my ook doen. Die woord is van toepassing op ons elkeen. Die woord is nie net vir jou persoon langs hou, of vir jou familielid, of vir daai persoon, dit geld vir ons een en elkeen. En die hele woord van God is 'n liefdesbrief van beginsels wat ek en jy kan toepas. En selfs as die manne en vroue van God deur hierdie moeilike omstandighede gegaan het, so sal ek en jy ook, maar ons hou vas in die woord ook, soos die manne en die vroue van God. As jy kyk na 1 Samuel, hoofstuk 17, vers 8 tot 9, as ons kyk na die lewe van David, hy het teenoor die manskappe van Israel gaan staan en geskreeu, is dit regtig nodig dat die gevegslinies opgestel word? Ek is toch 'n Filistyn en julle is onderdane van Saul. Kies iemand wat 'n tweegeveg met my kan voer. As julle man daarin slag om my dood te maak, sal ons julle slawe wees, maar as ek hom dood maak, sal julle ons slawe wees. Baie bekende gedeelte, as ons kyk na David en wat hy gedoen het. Drie punte wat ek graag hierso vir u wil uitlig. Kyk na die volgende toe. David, by die weermag aangekom het, hy het nie dadelik gekyk na die reus nie. Eerste ding wat hy gesien het, was die vrees op Israelites gesigte. Hy het gesien die intimidasie, wat die hele volk van Israel hulle self ondergeplaas het, en gedink, maar wat gaan aan? Ons is dan Godse volk. Hoe kan ek en jy toelaat, dat ons onder hierdie intimidasie, die wolk van duisternis, ons self toelaat? Die tweede ding wat David na gekyk het, is sy eie
koning, die koning van Israël, Saul, wat ook vir David toe probeer intimideer het om te sê, maar weet jy wat, wie is jy? Kyk, jy is dan maar net een jong seun. As jy kyk bijvoorbeeld naar hoofdstuk 17, vers 33, Saul sê vir David, wie is jy? Kan ek het plein Afrika, ach, in Engels sê, you young lighty, wie is jy? Steeds het David gaan terugkyk, as ek jou kan herinner na die graverings wat ek vroeger van gepraat het van die staf, toe vertel hy vir Saul, maar weet jy wat, ek het een beer verslaan, ek het een leeuw verslaan, God het my die kracht gegee, dat ek in my koning, my Godse naam, kan oorwinning behaal. Hy het nie toegelaat, dat die intimidatie, diezelfde intimidatie wat Israel hulle ondergeplaas het, dat die intimidatie op hom kom nie. Die tweede ding is, hy het nie toegelaat, dat selfs die koning, wat sy eie swakhede probeer op David weerspeel het, het David nie toegelaat om daar die swakhede te aanvaar, om te sê, weet jy wat, ek hoor jou en ek verstaan ek is jonk, ek verstaan X, Y en Z, ek weet ek kan ook nie preek nie, ek weet ek kan nie sing nie, ek weet ek kan nie miskien vir iemand bid nie, ek weet my selfvertrouw is nog nie daar waar het moet wees nie, maar, wat kan ek doen? Wat is dit wat ek in my hande nou het om te kan doen? Dit wat ek het, gaan ek gebruik en ek weet, deur my koningse genade, sal ek die oorwinning kan behaal. En dan die derde punt wat ek graag vir u wil beklemtoon is dat David het nooit die grootte van die reus beklemtoon nie. Hy het nooit genoem nie. Hy het nooit gesê, joh, kyk hierdie groot man nie. Kyk wat het hy hom genoem. Een onbesnede Filistijn. Nou wat beteken dit? Hoekom het David specifiek die woord, die termen gebruik, onbesnede Filistijn? Kan ek een eenvoudige stelling maak, en ek vertrou dat hy hierdie sal gaan neerskryf. Hy het geweet, Goliath is nie in 'n verbond met God nie. Goliath was, noem dit in die vlees, in homself, met soveel trots, oorweldig, dat hy het staat gemaak in sy menswees. En hier kom David en hy sê, jy is nie in 'n verbond met God wat reeds die wereld oorwin het deur Jesus Christus nie. Jy is nie in 'n verbond met die God wat deur wie ek tot alles in staat is nie. En David het dit selfs vir hom geproklameer om te sê, vandag sal almal die Filistyne en Israel sien wie is werklik God. Goliath was nie in 'n verbond met God nie. David was geïntimideer, Goliath het probeer om vir David te intimideer, maar David het geweet, ek staan onder Godse gesag, nie die wereldse gesag nie, nie vrees nie, ek staan onder die gesag van God. Wat een wonderlike getuienis is hierdie nie. So vanoggend, weer eens net herinnering aan ons drie sleutels, blaas die geestelike gawes aan, geestelike weerstand ver geestelike bystand, en dan ter afsluiting, aktiveer jou geestmens, waar ek en jy weer terugkom, onder die goddelike gesag, waar God ons wil hê, dat ons nie sal toelaat, dat intimidasie, daai donker wolk ons sal bedek nie, maar dat ek en jy sal terugkom, na die wil van God. So vier vraagjes wat ek vanmorgen wil vra, is die volgende, wie vrees ek en jy eintlik, as ons voor omstandighede te staan kom? Wie vrees ons? Vrees ons die persoon? Of wat is dit wat ons eintlik vrees? Nommer 2, is stelling steen jou eintlik 'n toonstelling van hul eie swakhede? Vraag nommer 3, watter type atmosfeer is jy in? Met ander woorde, verander jou visie oor die omstandighede en soek God se uitkoms. Onthou die werke van God in jou verlede, dit wat God al reeds vir jou gedoen het. En dan die laaste natuurlik, soos ek gesê het, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Met ander woord, hierdie is geestelike oorlog. Waarom nie begin vas en bid oor omstandighede waaronder jy jouself heiliglik bevind nie? Dalk is jy nou in omstandighede of situasie waar jy so geïntimideerd voel. Hoekom nie vas en bid en die Here vertrou en sê, Here, ek wil vanoggend hierdie mantel kom afgooi en ek gaan myself onder die krag van God terugbring. As dit jy is vanmôre en jy weet, intimidasie klop die hele tyd aan jou deur, of jy is dalk vanoggend bedek, wil jy nie net daar waar jy is, miskien dalk opstaan en saam met my hierdie gebed bid nie. Kom ons bid saam. Vader,
vanochtend kan ons voor u staan of sit of daar waar ons is, wil ek bid en vra dat u ons elke een ons harte sal kom ondersoek. Vergewe ons, Here, daar waar ons dalk toegelaat het, laat vrees ons oorweldig, waar vrees ons bedek, waar vrees ons dalk geleid tot kleingeloofigheid, Here, of selfs ongeloof. Vergewe ons, Here, waar ons toegegee tot die vlees, die eie ek, daar die trots, Here. En vanochtend, Vader, soos wat ons hierdie woord kon ontvang het, Here, om mekaar te ondersteun en die geestmens te activeer weer, Here, en om die vuur in ons aan te blaas, die werke van die Heilige Gees, wil ek bid en vra dat hierdie werke weer sal gemanifesteer en dat hierdie werke een lig sal vorm teenoor ons medemens, dat ons nie sal toelaat dat die vijand ons weerhou van die werke van God nie, maar dat ons ligdraers sal wees tot u eer en verheerliking. Dankie vir die woord. Heilige Gees, wees u die naprediker en ek bid in die naam van Jesus Christus, elke persoon wat vanochtend na my stem kan luister, dat Heilige Gees, u sal kom, daar die bedekte mantel van intimidatie, dat donker, duister wolk sal kom vernietig in die naam van Jesus. En Here, dat u ons elkeen sal terugbring onder die krag en die werking van die Heilige Gees, dat ons sal in ons ware autoriteit sal wandel in Jesus Christus se naam. Amen, amen. Baie dankie weer eens dat jy ons vanoggend saam met ons hierdie Afrikaanse diens bygewoon het. En ek wil vir jy vra, wil jy nie net asseblief ons nog 5 minute gee nie? Nog net 5 minute. Ons wil graag vir jy een kort video wys waar ons as gemeente saam droom. Soos ek vroeger genoem het in my preek, dat ons nog steeds moet aanhou bou. Ons moet nie toelaat, laat vrees ons weerhou van om vorentoe te beer nie. En ons wil graag vanochtend met u deel as gemeente wat ons visie en ons droom is. So sit terug, kyk gerus na die 5 minute video en weer eens baie dankie dat u ons bygewoon het. Seën vir die dag. Welcome to the Future City of Hope Christian Church. We are so grateful for these wonderful church facilities that has really served us well over the last 21 years. At the same time, we also realize that we are not just building for ourselves, but we're building for generations to come. And that is why it's so important that we stay current with our times. The growth in our ministry has caused a pressing need for space and venues. And so our church architect, Jane Harold, has graciously redesigned our facilities and for an upgrade so that it will give us that space, but also realize this dream of becoming a hub of hope for Kimberley and the Northern Cape. We dream of turning our facilities into a hub of hope for folk and families in Kimberley. Join our team as they take you on a guided tour of the Future City of Hope campus. We envision a brand new foyer that offers an inviting entrance right from the street and only a few steps away from Diamond Pavilion Mall. The huge front doors will welcome people, making them feel right at home at City of Hope. Once inside, the stylish foyer will connect you to every other part of our friendly facility. Not sure where to go? Then stop by the welcome desk for directions. Your eyes will immediately be drawn towards our expanded coffee corner for a snack, drink, and loads of fun-filled conversations. From there, you'll have a view on lecture rooms 1 and 2, where various Bible school lectures, Hope Center seminars, life groups, and training will be presented. These venues will also serve as chapels for smaller weddings or funerals. From the coffee corner, remember to access the main auditorium as we don't want you to miss our dynamic Sunday services. Our current church hall will become a multi-purpose minor auditorium used for mid-sized concerts, worship events, conferences, training, as well as larger youth and children's events. This exciting venue will open up both towards the foyer as well as the outside entertainment areas. The industrial staircase would lead to 3 additional lecture rooms to accommodate the demands of our Hope Center, Bible and Counseling Schools, life groups and conferences. The new office block will provide a much needed boardroom and double our office space.
back downstairs, be sure to book a session in one of our cool counseling pods, even if it's just to check it out. Pay a visit to the Tranquil Garden of Remembrance for a moment of silence to honor a loved one. The foyer will also be connected to the southern parking lot via a walkway with various access points into the main auditorium for your convenience. Can we now tell them our secret surprise? Sure, but let's have Francois do this one. The foyer will lead to our brand new Kids City outside. Wow. This will boast an animated kids hall with breakaway rooms. A very lit youth hall with a chill area. Really cool. A massive play area to ensure your children go home tired. This outside area will also feature a gym as well as a action cricket and soccer pitch for our more adult children. A coffee canteen will serve parents who prefer to keep an eye on their young ones. Our vision is to truly create a hub of hope for all folk and families. We want to be a home away from home, even during the week. So how long will it take? What will it cost? What can I contribute? Well, we're so glad you're asking these questions. First, relax and take a deep breath. We believe that if it's God's will, it's His will. If He ordered the pizza, He would pay for it. And where God guides, He provides. We've asked Pastor Jan to explain how you can partner with us in this exciting dream. So yes, today we are not asking you for money, but what we are asking is that you will dream with us, that you will share this dream of becoming a hub of hope to folk and families in Kimberley and the Greater Northern Cape area. So that's really what we're putting before you. You know, God has a plan for us, and that plan is to prosper us. That plan is for a hopeful future. And we are inviting you to become part and parcel of that plan. So yes, dream with us. Dream with us. We still will do costing on this project, and we'll phase it out, and we'll be responsible in how we approach this. But today is an invitation for you to dream with us so that Jesus Christ can build His church, and that we can partner with Him in building a prevailing church, one against whom the gates of hell will not be able to overcome, but a church that overcomes, a church that prevails, and a church that will be a lighthouse, a beacon of hope, a hub of hope to folk and families in Kimberley. God bless you.